hartlik welkom by Fokus. Ek is Freek Robinson. Thanks for joining us. Later in the program, the sorry state of police flats in Durban and fish to the rescue of the heavily polluted Hartbeespoort Dam. Maar eers, die president van die ANC, Jacob Zuma, het onlangs eerstehands kennis gemaakt met die lot van armblankes van Tswane. Hy het erken dat die graad van swaar kry onder wit mense hom onkant gevang het. Een nieuwe verslag oor die lot van armblankes word volgende week bekendgemaakt. Die onderzoek is een opdracht van die vakverbond Solidariteit se helpende handfonds gedoen. In die verslag word onder meer bekendgemaakt dat armoede onder blankes tans ergers en dat wittes hulle op nog swaar kry moet voorbereid. Om aan Fokuskijkers een voorsmaak te gee van die verslag, het ek by my Dirk Herman, hy is die adjunk uitvoerende hoof van ontwikkeling van Solidariteit. Welkom. Die eerste sê dit vir ons, wat is die omvang van hierdie armoede? Wel, miskien in die eerste plek hoe dit so belangrik is om daaroor te praat. Wit armoede is 'n stille armoede. Ons sê dat dit is waarskynlik die enigste armoede in die wêreld waar daar nie oor gepraat moet word nie. En daardie stilte moet gebreek word sodat hanteer kan word en daarom hierdie verslag. En die omvang op hierdie stadium is dat daar ongeveer 660.000 wittes is wat minder as R1600 per maand verdien. Dit is ongeveer 15% van die bevolking. Die probleem op hierdie stadium is natuurlijk... Maar is dit werkelijk arme mense wat geklassificeer word? Want onthou in die depressiejare was daar omtrent soort van 15% ook van die bevolking wat toe arm was, maar dit was 300.000, maar dit was 'n ander maatstaf. Nee? Ja, die maatstaf wat gebruik word dan vir absolute armoede is dat jy minder as 15.000 rand per jaar verdien en daar is ongeveer 430.000 wittes wat in daardie kategorie val. Dit is ongeveer 10% van die bevolking. Die interessante is om terug te kom na die depressiejare van die 30's, is dat dit getallewys gewys ongeveer dieselfde is. Daar is op die stadium dis omtrent dieselfde aantal wit arm mense in Suid-Afrika as in daardie tydperk en op daardie stadium is dit beskryf as 'n arm blanke krisis waaroor die historici vandag nog skryf. Maar nou praat en skryf ons omtrent niks oor die huidige probleem nie, as gevolg van die politieke werklikhede van Suid-Afrika. Maar julle het 'n bietjie rondgegaan en onderzoek gedoen. Waar het julle gevind is dit die ergste? Wel, in die eerste plek die ou industriële gebiede. Die feit is dat hier rondom 1994 het twee revolusies in Suid-Afrika getref. In die eerste plek was dit 'n politieke revolusie, maar in die tweede plek was dit ook 'n ekonomiese revolusie. En die twee revolusies het mense dubbel getref. Hulle het hulle werke verloor in die globaliseringstydperk as gevolg van nuwe produksie tegnieke. Daarom sal jy sien in Pretoria Wes, in die Oos-Kaap, in die Oos-Rand, al die plekke wat ou industriële gebiede is, het mense baie hulle werk verloor. Maar dan is hulle probleem om weer terug te kom in die arbeidsmarkt. Kom hulle nie terug nie as gevolg van die tweede nuwe revolusie, namelijk die politieke revolusie. So hulle as gevolg van regstellende aksie en transformasieprogramme, kom hulle nie terug in die arbeidsmarkt nie. En daardie twee faktore lei nie aan van die dag tot groot werkloosheid. En daarom het ons ook gegaan en 'n veldstudie gaan doen in al hierdie industriële gebiede. Ons was Oos-Kaap toe, ons was hier in Gauteng gewees, ons was in die noordelike provinsie gewees, ons was in Mpumalanga gewees, ons was in die Vrystaat gewees en ons het letterlik gaan opskryf wat ons sien en ons het ook gaan foto's neem van wat ons sien en dit alles in 'n verslag saamgebring om vir die mense te sê, kom ons breek hier die stilte rondom hierdie armoede en kom ons doen iets, want die krisis is werklik op die oomblik groot, maar het is asof mense niets daaroor al sê of doen nie. Nou, ons weet allemaal, president Mbeki het al heel wat verwijs na twee samenlevings in Suid-Afrika. Hy het gesê, die ene is arm en swart, die ander ene is hoofsaaklik wit en ryk. Daar die vergelyking is miskien nie heeltemal so geldig as mense kyk na hierdie syfers vandag nie. Maar wat doen die staat aan armes, want die staat wil armes help. Maar wat doen die staat vandag in terme van daardie armes? Dit is in die eerste plek is daar intellektuele ruimte geskep deur Mbeki, namelijk die rasse intellektuele ruimte en baie van die rasse wetgewing in Suid-Afrika is gebaseer op daardie mite van twee nasies en daarom is dit belangrik om te praat oor dat daardie mite ook die nek ingeslaan kan word. Ons dilemma op hierdie stadium is dat 'n regering soos byvoorbeeld die Gautengse Departement van Maatskaplike Ontwikkeling het hierdie absurde besluit geneem dat subsidies aan organisasies wat onder wit arm mense werk uitgefaseer gaan word in 3 jaar tydperk. 75% die eerste jaar, subsidie, net 50% die tweede jaar, en dan die derde jaar, gaan hulle niks kry nie. Nou indien die Suid-Afrikaanse grondwet dit toelaat, dat jy sê, jy kan nie staatssubsidies vir arme mense gee nie, op grond van hulle ras, dan beteken dit, dat ons nie een van die meest liberaalste grondwette in Suid-Afrika het nie, maar een van die racistische grondwette. En daarom gaan ons dit verseker toets, is onaanvaarbaar, dat staatshulbronne gebruik word, om teen mense te discrimineer wat arm is. Maar jy sê, jy gaan dit toets, wat beteken dit?
Die toets sal insluit in die eerste plek 'n behoorlike proses deur die Menseregte Kommissie. In die tweede plek moet die mense waarskynlik aan die einde van die dag in die hof gaan toets. Maar in die derde plek moet mense in internasionale forums gaan nader om dit ook in die internasionale arena te gaan toets. Die antwoord vir armoede lê egter nie net in die statutêre prosesse om te volg en te gaan toets en van die regering te vra om hulp te gee. Gemeenskappe moet baie meer selfverantwoordelikheid vat. En daarom moet die gemeenskappe rondom hierdie mense baie meer eie initiatief vat sodat ons 'n oplossing kan kry vir hierdie krisis. Maar wat doen julle? Solidariteit het besluit om hierdie kwessie aan te vat met alles wat ons het. Ons het in die eerste plek gesê ons moet mense help in armoede. So dit wil sê vir al die weerloses, die ouer mense, die gestremde mense, mense wat siek is, kinders, moet ons definitief help in die armoede situasie. En daarom versprei ons baie goeders na die gebiede toe. Mense maak skenkings, ons versprei dit so en toe ons help om hulle armoede te verlig. Maar die antwoord vir armoede lê nie net bloot in verligting van armoede nie. Ons moet die armoede sirkel breek. En hoe doen ons dit? Deur opleiding van jong mense. En daarom het ons besluit dat groot fokus van die help in hand van solidariteit sal wees spesifiek vir opleiding. Ons gee so 1.4 miljoen rand se beurse vir arm kinders, maar ons kan natuurlik 15 of 20 miljoen rand gee, ons het baie meer nodig, sodat ons die armoede sirkel kan breek deur vir jong kinders opleiding te gee in skaars en kritiese vaardighede en dat ons hulle uit daai sirkel kan kry en dat ons hulle in aktiewe mark in kan kry. In volgende plek gaan ons so ver terug soos na graad eentjies om hulle te help om te kan studeer. Ons gee byvoorbeeld vir hulle skooltassies. Ons gee vir hulle skryfbehoeftes sodat hulle ten minste nie minder voel as hulle begin met hulle skooljare. En ons help met voedingsprojekte sodat kinders moontlik kan studeer. En hy help ons ook met afgetrede persone. Ons lei byvoorbeeld tuisversorgers op. In een plek help jy daai meisie wat in tuisversorging opgelei word, maar hy help ook die afgetrede persoon. Dit doen ons alles. Maar die feit van die saak is, ons kan nie alleen die probleem oplos nie. Dit moet 'n baie groter poging wees van mense wat sê, ons pak almal saam en ons help om te kyk hoe ons die probleem kan oplos. Nou meneer Jacob Zuma, die president van die ANC, was nou daar saam met julle gewees in Tswane, het bietjie gekyk na wat daar gebeur. Wat was sy reaksie? Verwag julle van hom aksie? Hy was geskok gewees, hy het dit nie verwag nie, hy het dit ook so gestel. Hy het gesê, hy het glad nie verwag, hy het geweet as wit arm is, maar hy het nie die omvang daarvan besef nie. Hy het ook geskok verwys na die besluit van die Gautengse Departement van Maatskaplike Ontwikkeling. Ons gaan dit definitief opvolg. Natuurlik verwag ons aksie van hom. Indien die ANC eerlik is oor armoede, dan moet hulle armoede hanteer ongeag ras. Hulle moenie rassediskriminasie by armoede toepas nie, anders is hulle oneerlik oor armoede en dit het in die verlede gebeur. Ons verwag definitief van ons aksie. Ons gaan egter nie smeek aksie verwag nie. Ons gaan voortgaan met druk in die een plek gesprekke met hom. Ons het 'n ook verhouding waardeur ons met hom kan praat. Maar die ander plek kan gaan ons voortgaan met druk, maar ons gaan nie van die regering afhanklik wees nie. Ons gaan voortgaan met ons prosesse om beurse daar te stel, om voedingsprojekte daar te stel, om kinders op te lei, om ou mense te help. Ons gaan dit wil sê amper 'n geprivatiseerde maatskaplike stelsel vir ons mense ook begin tesame met druk op die regering om ook staatssubsidies te kry. En as mense wil help, wat kan hulle doen? Die belangrikste is om net kontak te maak met ons. Is 0861 25 24 23 0861 25 24 23. Ons kan hulle bekendstel aan al die programme. Ons het elke stukkie hulp nodig. Baie dankie daarvoor. Na die handelsbreek, die polisie trek skouers op oor die agteruitgang van sy woonstelle in Durban. Bly by ons.